Goed, die vyfde beginsel wat ek aan wil bespreek is, kom ons noem dit selfversorging, selfaanvaarding. Jy weet, baie keer kan ons so hard op onsself wees. Die wêreld stel 'n standaard daar en ons maak dit hier. Almal poog om net daarby uit te kom, of dit nou people pleasing of wat ook al is. Maar ons faal baie keer. Ons kom nie uit by dit wat ons beplan nie. Dan is ons hard op onsself. Ja, daar is iets soos dissipline en ons moet aksie neem. Maar weet jy wat? Jy moet op 'n plek kom om regtig baie meer aandag en werk aan jouself te doen. En dit begin by om te besef hoe uniek is jy. Jy sien, dit help nie jy kyk na ander se talente, ander se prestasies en jy meet jou daaraan en jy evalueer jou in die lig daarvan nie. Nee, jy is fenomenaal, jy is uniek, jy het jou eie vingerafdrukke. Daar's niemand soos jy nie. Jy hoef nie soos ander te wees nie. Jy is spesiaal, jy is uniek, maar jy moet dit meer begin glo en soek dit wat jou sterkpunt is en fokus daarop.